Claudine Blom. Jy sal my dalk ken as 'n sangeres, aanlyn veiligheidskenner of as 'n prokureur, ma of as 'n vriendin of as 'n radioomroeper. Maar vandag wil ek met jou praat oor 'n baie belangrike ding en dit is aanlyn veiligheid. Ons kinders se aanlyn aktiwiteite. Het jy geweet Suid-Afrika het die 9de hoogste tienerselfmoordsyfer in die wêreld? Verlede jaar het 'n pragtige jong meisie, Angie Diedrick, haar eie lewe geneem en ek en haar pa het 'n toer onderneem by skole om bewusmaking te doen oor sosiale media gebruik en die gevare daar rondom en ook hoe dit verbonde is aan tienerselfmoord. Ons is nie meer daar waar ons kan sê not Mikey. Ons is ver by dit verby. So ons gaan hierdie jaar weer 'n toer doen by skole en ons wil graag fokus op skole in en rondom Bloemfontein. As jy wil hê ons moet by jou skool 'n draai kom maak, plaas asseblief 'n comment hieronder met 'n kontakpersoon en 'n telefoonnommer vir wie ons kan kontak. Inbox ons as jy wil of e-pos ons. Ek sit vir jou 'n e-posadres by. Ons het ook borge nodig om hierdie moontlik te maak. So as jou besigheid voel jy wil 'n bydrae lewer, asseblief maak kontak met ons.